Jesus Christus sê in die woord, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na my toe nie behalwe niemand kom na die Vader toe nie behalwe deur my. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van u, van God ons hemelse Vader en van Jesus Christus ons Here, dit alles deur die troostvolle werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons erediens vanoggend word gelei deur Ds Mouton. Dames en broers en susters, die voorsang van die gemeente is Lied 200 vers 1, 2 en 3. Lied 200 vers 1, 2 en 3. U goedheid, Heer, kan ons nie pyl nie. Wie word daardeur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart op u verhef. Aan u alleen ons dank en ere. U wat ons in die liefde lei. U sal ons nooit vergeet nie, Here. U sal ons in die waarheid lei. Lied 200 vers 1, 2 en 3. Van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter,
of jou diensknegt, of jou dienstmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het dit gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy dienstmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons sing nou saam uit Psalm 130, die TT verruiming, daarvan vers 1 en 2, Psalm 130, vers 1 en 2, uit dieptes van die duister roep ek u smeekend aan. As u vergewend luister, net dan kan ek bestaan. U wat my sonde uitwis, my in die afgrond sien, u skenk my vergifnis, sodat ek u kan dien. Psalm 130, die eerste, tweede vers, en die TT toe te bereik. Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons sing nou lied 245, die 245, die eerste en die derde vers. Lied 245, die eerste en die derde vers. O God wat ryk is aan ontferming, weerhou genade nooit van my, maar hou my steeds in u beskerming. By u sal ek vir altyd bly. Ek loof en prys u derentyd, ek loof en prys u derentyd, en roem u groot barmhartigheid, en roem u groot barmhartigheid. Die 245, die eerste en die derde vers.
Geliefdes, ons lees vanmôre saam in die Ou Testament, Genesis hoofstuk 37, vanaf vers 1. Maar voordat ons saam in die woord van die Here lees, kom dan buig ons hoofde en dan bid ons saam. Driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, baie dankie vir hierdie oggend wat U vir elkeen van ons gegee het. In die eerste plek, o Here, dat U vir ons elkeen lewenskrag en lewensasem gegee het, dat U ons opgewek het, maar bo dit selfs het U vir ons die begeerte in die hart gelê om hier na U huis toe te kom, sodat ons hier saam met ons geloofsgenote in die teenwoordigheid van die magtige God, die enigste ware God mag wees. Wil U gee, o Here, dat ons opnuut sal besef wat 'n wonderlike voorreg dit is. Want so seker, o Here, as wat U daar buite met die reën in die natuur vir ons sorg, o Here, so seker sorg U ook vir ons na ons gees. Hier waar ons in die erediens is, daar waar ons by ons huis is in die woord, oormaak en lees en bid. Ja, Here, so is U elke oomblik van elke dag by ons, deur die werking van die Heilige Gees. Ons dank U, o Here, vir die reën wat geval het. Ons weet, o Here, dat dit die manier is waarop U vir ons sorg. Gee asseblief nog, o Here, dat waar daar nog reën nodig is, dat dit ook daar sal reën, o Here. Daar is nog baie plekke in ons land wat bitter droog is, maar ons is dankbaar vir dit wat ons ontvang het. Dis ons gebed, o Here, as ons in die woord lees, dat U daardie woord vir ons elkeen sal oopbreek, en dat U elkeen van ons daardeur sal aanspreek. Daar is dalk die van ons wat vandag hartseer is, daar is dalk die van ons wat bekommerd is, daar is die van ons met wie dit baie goed gaan. Wat ons behoefte in ons hart ook al is, o Here, vra ons, dat U vir ons uitkoms sal gee. Maar altyd, o Here, dat ons wil ook in lyn met U wil sal wees. Dis ons gebed, o Here, dat U ook al ons sondes sal vergewe, dat U dit nou stil in elkeen van ons hart sal maak, dat ons hart oop en ontvanklik sal wees, U woord, deur die Heilige Gees. Amen. Ons lees Genesis hoofstuk 37. En Jakob het gewoon in die land van die vreemdelingskap van sy vader, in die land Kanaan. En dit is die geskiedenis van Jakob. Josef het as seun van 17 jaar die kleinvee opgepas, saam met sy broers. Hy was nog jong, met die seuns van Bila en die seun van Silpa, die vroue van sy vader. En Josef het die slegte gerug oor hulle na die vader toe gebring. Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns, want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom. En hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak. Toe sy broers sien dat hulle vader hom meer lief het as vir hulle, het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie. Ook het Josef 'n droom gehad wat hy aan sy broers vertel het. En daaroor het hulle hom nog meer gehaat. Hy het naamlik vir hulle gesê, hoor tog hierdie droom wat ek gehad het. Kyk, ons was besig om gerwe te bind op die land, toe met eens my gerf gaan staan en ook regop bly staan, terwyl julle gerwe daar rondom kom en hulle voor myne neerbuig. Toe sê die broers vir hom, wil jy miskien oor ons regeer? En hulle het hom nog meer gehad oor sy drome en oor sy woorde. Daarna het hy nog 'n ander droom gehad en dit ook aan sy broers vertel. Kyk, ek het nog 'n droom gehad. Die son en die maan en die 11 sterre het hulle voor my neergebuig. Toe hy dit aan sy vader en sy broers vertel, het sy vader hom hard bestraf en aan hom gesê,
wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werklik kom, ek en jou moeder en jou broers, om ons voor jou na die aarde neer te buig? En sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het hierdie saak in gedagte gehou. Geliefdes, ons lees saam tot sover in die woord van die Here. Gelukkig is elkeen van ons wat die woord van God mag hoor, dit mag glo en dit mag onderhou. Ons sing weer tot lof van die Here voor die woord verkondig in Psalm 275. Daarvan sing ons die eerste, die derde en die 5de vers. Beskikker van ons lewe en lot en voor en teëspoed. U is ons Vader en ons God. Net U is waarlik goed. Psalm 275 vers 1, 3 en 5. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons staan in die begin van 'n nuwe jaar. Die ou jaar is verby, dit lê agter ons. En met die oog op die nuwe jaar wat voor ons lê, broers en susters, sien die meeste van ons uit met groot toekomsverwagting. Elkeen van ons beplan vir hierdie jaar, en ek dink ons het dit met mekaar in gemeen dat ons beplan vir voorspoed, met vreugde en geluk en liefde en genade. Nie een van ons beplan vir ons teëspoed. Dit ongelukkig, broers en susters, kom ons sommer van self. Maar nou is dit so, dat in midde van teëspoed ons nie mag toelaat dat dit ons van ons koers af sal bring in die lewe nie. Ons moet te midde van teëspoed op die Here vertrou, in die terugslag van die lewe, en ons moet volhard in ons toekomsdrome, want God het vir elkeen van ons 'n mooi toekoms. God beplan vir ons elkeen wat mooi is. Hy sê in Jeremia 29 vers 11, ek weet wat ek vir julle beplan, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Geliefdes, is dit nie ongelooflik om te weet dat God vir elkeen van ons se lewe 'n spesiale plan het? Hy het vir elkeen van ons se lewe 'n einddoel, 'n eindbestemming. In die idioom van wat ons saam gelees het vanmôre, die Here het vir elkeen van ons se lewe 'n droom. God is in beheer van ons lewe. En hy wil vir ons alles wat mooi is in oorvloed skenk in die lewe. Hy wil ons voorspoedig maak. Maar natuurlik vra dit, soos met enige ander verhouding, dat ons in 'n lewende verhouding met hom sal wees. Dit vra dat ons van ons kant af ook opofferings moet maak. En daardie opoffering is om God in ons lewe eerste te plaas. En die eie ek, myself, 'n bietjie op die agtergrond laat verdwyn. Ons moet onsself verloon en al ons toekomsdrome in sy hande plaas. Dit vra dat ons alleen op God sal vertrou. Die Bybel sê vir ons baie mooi, ons moet nie op perde en prinse vertrou nie, ons moet nie staat maak op ons geld, ons rykdom, ons mag nie. Die Here vra eintlik vir ons nie veel nie.
Die Here vra van ons net op regte hart, 'n hart wat erns maak met God self. En as ons vir Christus en God so sentraal in ons lewe plaas, dan sal ons in ons lewe die vrugte dra. Ons sal die goeie vrugte ook pluk. As God sentraal in ons lewe staan, dan sal hy die belangrikste in ons lewe wees. Dan sal ek ook spontaan 'n mooi lewe leef, goeie dinge doen. Nie vanuit onsself uit nie, maar juis vanuit die krag van God, deur die werking van sy Heilige Gees. Dis God in ons wat die goeie na vore kan bring. As 'n mens die verkeerde keuses maak, as 'n mens dwaas lewe, broers en susters, met ander woorde, as 'n mens sonder die Here wil lewe, dan bring 'n mens dikwels die ongeluk oor jouself. Aan die ander kant, as ons die lewe saam met God leef, dan bring dit vir ons in ons lewe die goeie na vore. Natuurlik, broers en susters, is daar teëspoed. En as ons gaan kyk na die sondeval en na die swakheid en die sondigheid van die mens self, dan besef ons eintlik dat ons lewe veronderstel is om net teëspoed te wees. Maar die Here is vir ons so goed dat teëspoed die uitsondering is en voorspoed vir ons die alledaagse geword het. Die feit, geliefdes, dat ons die Here dien en hom ken en 'n lewe voor hom leef, gaan nie die teëspoed uit ons lewe uit wegvat nie. Dit sal nie verseker dat dit altyd net met ons goed sal gaan nie, want by God werk dit ongelukkig nie so nie. As dit so was, dan sou die Satan reg gewees het oor Job. Die aanklag was ons dat Job die Here net dien omdat hy hom seën en omdat hy vir hom voorspoedig het maak. Die res van die geskiedenis ken ons. 'n Mens kan die Here nie gebruik as 'n soort van 'n versekeringspolis nie. Hy verseker nie voorspoed omdat ons in hom glo nie. Maar wat hy wel vir ons verseker, is dat daar waar daar teëspoed is, daar sal hy ook wees. Die Nuwe Testament sê dit vir ons mooi, dat 'n mens eintlik moet dankbaar wees as daar teëspoed in jou lewe is, want dan is dit wanneer die hand van God jou nader trek. Ironies, broers en susters, die Here is altyd by ons. Maar as dit met ons goed gaan, dan is ons 'n bietjie ver van die Here af. Dan vergeet ons dikwels van hom. Maar die oomblik wanneer dinge draai en dit gaan 'n bietjie swaar en moeilik, dan is ons vinnig om terug te keer na die Here toe. Wanneer dit met ons goed gaan, moet ons vir die Here vra om ons te help om daardie voorspoed in verantwoordelikheid voor hom te kan leef. Ons sien dit dikwels rondom ons geliefdes dat mense vier fees en vier Kersfees en hulle vier nuwe jaar ensovoorts, hulle hou partytjies. Maar ons vergeet soms om die feeste van die Here te vier. Daar is baie mense wat nie meer geloftefees vier nie. Daar is baie mense wat hulle weerhou van eredienste af. Daar is baie mense wat hulle selfs weerhou daarvan om 'n Kersfees en Paasfees na die huis van die Here toe te gaan. Ons sien dit rondom ons raak. Miskien moet ons weer soos kinders word. Kinders, broers en susters, leef in hulle eie wêreld van drome en fantasie. Hulle leef hulle self voluit daarin uit. Niks bring hulle van stryd nie. Hulle is positief oor alles. So moet ons dalk ook weer word. U en ek moet ook weer leer om groot drome te droom. Groot toekomsplanne te maak. Natuurlik moet ons realisties en verantwoordelik wees wanneer ons droom en wanneer ons beplan. Wanneer ons dink oor die nuwe jaar wat voorlê. En dit wat ons beplan, dit wat ons droom, moet ons saam met God beplan. Want dit is net hy wat dit moontlik kan maak. Ons toekoms moet altyd vir God insluit. Van droom was Josef die toonbeeld gewees. Ons almal het van Josef geweet toe ons nog baie klein was.
Ons lees dat hy 17 jaar oud was, toe hy 'n droom gehad. En ons almal ken die droom, ons het dit vanmôre saam gelees, van die gerwe, die son en die maan en die ster wat voor hom kom buig het. Ek bring ons by die teksvers. Hy het gedroom dat hy 'n groot leier sal word en hy het dit vir sy broers vertel. Ekskuus tog. Josef se droom was tot groot ergernis van sy broers gewees. En nou weet ons almal, geliefdes, dat in daardie tyd het dit 'n besondere betekenis gehad dat jy 'n seun moes wees. En verder het dit ook bepaal waar jy gebore is. Dit was die belangrikste om die oudste te lees. En daarom kan ons iets van hierdie ergernis verstaan, van hierdie broer wat by sy ouer broers kom. Hy wat die minste moet wees. Hy kom na die senior manne toe en hy sê vir hulle dat hulle eendag voor hom sal buig. Dat hy oor hulle sal heers. 'n Mens kry die indruk dat Josef onverantwoordelik was. Dat hy eintlik verwaand was en windmakerig hierdie drome onder sy broers se neus kom vryf het. Hy loop en spog met die drome wat hy gedroom het en hy maak sy broers daardeur woedend. Hy bring die argwaan van sy broers oor homself. Hy kap eintlik die pad vir homself oop na die slawehuis toe. Gebeur dit nie maar met ons ook nie, geliefdes? Dat 'n mens soms verkeerde keuses maak, dom dinge doen, veral as ons jonk is. Daarom sê die Bybel ook, een van die psalmdigters sê, dat die Here tog nie die sonde van sy jeug, sy jonkheid teen hom het hou nie. Ons maak almal foute, maar ons doelwit moet altyd wees om ons lewe en ons wil in lyn te kry met die wil van God. Nadat hy die drome aan sy broers vertel het Josef 13 jaar lank teëspoed ervaar. Totdat hy uiteindelik in Potifar se huis aangestel is, maar daar ook weer teëspoed opgetel het. Omdat hy vasgehou het aan dit wat hy geglo het, op grond van sy geloof en die standvastigheid daarvan, het hy nie ingegee aan sedeloosheid nie. Hy wou nie toegee aan die verleiding van hierdie vrou nie. Toe beland hy weer in die tronk. Die feit dat hy 'n slaaf in die tronk was, omdat hy by sy geloofsbeginsels gehou het hom nie ontmoedig nie. Dit het nie gemaak dat hy kompromieë aangaan nie. Hy het volhard in sy geloof. Hy het ook volhard in die gawes wat die Here vir hom gegee het, om die drome uit te lê volgens die wil van God, soos wat hy dit aan Josef bekend gemaak het. In die begin het ons gelees dat Josef arrogant was. Hy het loop en spog met die talente wat God vir hom gegee het en dit bring die woede van sy broers oor hom. Hy word 'n slaaf in 'n vreemde land. Maar later, toe hy ouer geword het, sien ons dat daar by hom iets verander het. In die geval van die bakker en die skinker se drome en die droom van Farao wat hy moes uitlê, het hy nie meer loop en spog en gesê, dis my talent nie. Hy het gesê, ek sal vir die Here vra wat hy van hierdie droom sê. Kan jy sien, daar was 'n definitiewe groei by hierdie jong man, hierdie jong seun. In die begin was hy arrogant, later was hy verantwoordelik met dit wat God vir hom gegee het. Dit wat God aan hom toevertrou het. Ons lees dan in Genesis 43 tot 49 dat God Josef se drome vervul het. Hy het 13 jaar lank gewag voordat hy die tweede in bevel van Egipte geword het. Daardie tyd die magtigste man in die wêreld, die een wat homself verwys het as die aandster en die môrester. Die Here het vir ons elkeen groot toekomsdrome. Hy het groot verwagtinge vir ons. Toekomsplanne wat hy vir ons maak, en dit is planne van voorspoed. Hy wil nie hê dat u en ek verlore moet gaan nie. Die
toekoms wat die Here vir ons beplan is om sy kinders te wees en eendag in sy koninkryk ten volle by hom te wees. Daar waar ons sonder sonde sal wees, daar waar net blydskap en vreugde sal wees. Maar die Here van ons vra, is dat ons in teëspoed sal doen wat Josef gedoen het. Toe daar teëspoed gekom het, toe daar struikelblokke in sy pad was, soos wat daar sekerlik in hierdie jaar waar elkeen van ons se lewenspad ook teëspoed sal wees, het Josef nie afgesien van sy geloof nie. Hy het vertrou op die Here en hy het geweet dat die Here sy hand vas sal hom lei en brood te bewaar. Hy het vir die Here gevra om hom te lei op die pad van die lewe. In plaas daarvan, geliefdes, om op te gee in tyd van teëspoed en swaar tye, moet ons die Here in daardie tye toelaat om ons geloof te louter, om ons sterk te maak, dat ons innerlike krag sal kry wat net by God vernuwe kan word. Soos in Josef se geval moet ons die moeilike tye gebruik om ons voor te berei vir die toekomsplanne wat God vir ons het. Ons moet 'n positiewe, Christus-gesentreerde lewe leef. Ons moet glo in die krag van die Heilige Gees wat in ons die krag van God is, wat besig is om aan ons en in ons en deur ons te werk. Ons moet daarby uitkom dat ons soos Paulus kan sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Met God se hulp kan ons volhard. Met God se hulp, geliefdes, kan ons 'n oormagstorm loop. En ons moet dit van toepassing maak weer op ons eie lewe en ook in die gemeente. U is maar 'n klein groepie. En 'n mens kan dalk 'n bietjie moedeloos raak. Maar u moet weet, as ons volhard in ons geloof in God, sal hy die krag agter ons lewe wees. Sal hy ook die krag in u gemeente wees. Ons moet op die Here vertrou, ons moet afhanklik wees van hom. Ten volle. Ons moet alleen op die Here vertrou en op sy krag staat maak. Ons behoort ook in ons lewe te groei soos wat Josef gegroei het. Van 'n dom jong seun wat dom dinge gedoen het, tot iemand wat volwasse geword het in die geloof, dankbaar vir die gawes wat die Here vir hom gegee het. Daardie gawes het hy ook gebruik. Elkeen van ons het gawes. Ons kan nou nie drome uitlei nie, ons kan nie wonderwerke doen nie, maar elkeen het hande om te werk. Elkeen het 'n stem wat kan sing. Ons elkeen kan bid, kan vir mekaar omgee, kan saak maak en 'n verskil maak in ander mense se lewe. Ons behoort groot planne te maak, geliefdes, want God wil vir ons die beste gee. Sy doel met ons lewe is dat ons erfgename sal wees van die koninkryk van God. Ons moet net vashou aan ons geloof, dan sal die ideaal wat die Here vir ons gestel het 'n werklikheid word. En as ons mooi daarna gaan kyk met die teenwoordigheid van God in ons lewe, is iets van daardie koninkryk reeds besig om aan te breek vir elkeen van ons. Want dit is die Here wat vir ons staande hou deur die lewe. Mag elkeen van ons in hierdie jaar vir God en al ons ideale en toekomsdrome betrek. Mag God dan ook daardie ideale van ons verwesenlik. Mag die Here dan aan elkeen van ons 'n geseënde 2017 gee. Amen. Kom ons bid saam. Dankie, Hemel Vader. Baie dankie vir u genade en die liefde. Dankie, o Here, dat ons opnuut onder die indruk kan kom van u teenwoordigheid in ons lewe. Dat u kragdadig in ons lewe aan die werk is en dat u stiekrag gee in ons lewe. Ons dankie, o Here, dat u met ons bemoeienis maak. Dat u die almagtige God, enigste verlosser,
na ons sondaar mense toe neerbuig, ons aan die hand vat, ons vasdruk teen die bors, dat U ons lei en ons beskerm en bewaar. Ons bid, o Here, vir hierdie gemeente, en sy pastoriepaar, o Here, elke huisgesin, elke lidmaat, ook hulle wat nog nie vanmôre hier is nie. Ons draai elkeen aan U op, o Here, en ons vra, wees ons nog genadig in hierdie jaar wat voor ons lê. Ons wil ook bid, o Here, vir ons volksgenote. So baie van ons volksgenote het van U vergeet, o Here. Miskien is dit waarom ons in die gemors is, waarom ons is. Gee tog, o Here, dat hulle sal terugkeer na U toe. Bekeer ons volk, asseblief tog, o Here. Ons vra dit alles in die naam van Jesus Christus, ons enigste verlosser en ons enigste saligmaker. Amen. Liefdes, ons sluit af deur saam te sing Psalm 519. Daarvan al 4 die kort versies, Psalm 519. Wees stil en weet, ek is die Heer, bly waak en bid, volhard in geloof, ek is by jou soos ek beloof. Psalm 519 vers 1 tot 4. Gaan heen en ontvang die seën van die Here. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal die gebede verhoor en ook aan elkeen van u sy vrede gee. Amen.